Jesus, groot beamal, sterke verlosser, magtige Heer en Heiland, Immanuel, God is met ons, reddende Heere, levende woord. Goeiedag. Ek is nog besig om met jou 'n paar gedagtes te deel uit professor Adriaan Koenig se boek Alle paaie lei na Jesus. Vrydag het ek gekom by sy stelling dat die volk die aantrekkingskrag moes wees waarmee die Here al die nasies vir hom sou wen. Maar toe het die teendeel gebeur. Hulle was so ontrou dat die Here hulle so moes straf dat die ander nasies met hom en sy volk gespot het, volgens Esegiel. En uiteindelik kan Jesus nie anders as om aan te kondig dat die koninkryk van hulle weggeneem sal word en aan 'n volk gegee word wat vrugte sal dra. Maar waar kry hy hierdie volk? Hy kry dit deur sy disippels na die heidene te stuur. Maar die heidene is mos nie die volk van God volgens die Ou Testament nie. Hy soek vir Abraham 'n nageslag. Hoe kan die heidene dan nou Abraham se nageslag word? Die lyn deur Isak het mos nie gewerk nie. Maar daar is 'n nuwe Isak, Jesus Christus. Soos Abraham sy eerste nageslag uit een nakomeling voortgekom het uit Isak, so sal die tweede nageslag uit een nakomeling voorkom, Christus. Deur hierdie nakomeling sal God 'n nuwe volk verwek. Paulus werk waarskynlik hier met 'n woordspeling. Hy is heeltemal reg. Die Hebreëse woord vir nageslag is 'n enkelvoud en kan ook nakomeling beteken. In die geskiedenis dwing Paulus nou om hierdie uitweg te volg. Daar moet 'n nuwe begin gemaak word en die begin is Christus. Alle paaie lei na Jesus. En net soos die belofte aan Abraham het ook in Christus se geval dit nie net by een nakomeling gebly nie. Abraham is mos nie die einde van sy redenasie in Galasiërs 3 vers 16 nie. Hy gaan voort en sê dan, deur die doop is ons aan Christus verbind. En dan is ons ook nakomelinge van Abraham. So skielik is ons terug by die baie, by die groot nageslag, maar hierdie keer deur Christus, want die lyn deur Isak het nie gewerk nie. En wat destyds deur die besnydenis gebeur het, volgens Paulus gebeur dit nou deur die doop. En skielik verstaan 'n mens ook waarom hy in hierdie redenasie tussenin voeg. Daar is nie meer Griek of Jood, slaaf of vryman. Hulle maak nie meer saak nie. Dit gaan nou immers om die menigte nasies wat beloof is vir Abraham. Hulle, die hele verskeidenheid, word nou nakomelinge van Abraham. Dit is 'n vreeslike lang en ingewikkelde verduideliking om net een punt te maak, maar dit is 'n kernpunt. Die nageslag en die baie nasies was ook nie bedoel as 'n vleeslike nasionale saak nie. Dit het 'n diep geestelike waarde gehad. Die nageslag loop eintlik op Christus self uit. Geesteliker kan dit seker nie. Alle paaie lei na Jesus. Kom ons bid saam. Dierbare Here Jesus, dankie dat al is die Bybel oor soveel baie jare geskryf en bestaan het uit soveel baie verskillende boeke, lei alles uiteindelik net nou na U wat vir ons die verbond toeganklik gemaak het. Dat ons ook deur ons geloof in U deel van die nageslag, die baie van Abraham kan wees. Help ons dat ons pad dan ook na U sal lei in Jesus se naam. Amen.